Welkom by episode 3. Werner is so 'n bietjie op die kas gesit. Ons gaan hom later afstop en ons gaan hom weer gebruik. Hy is net so 'n bietjie besig met dinge. Ons het 'n nuwe guest vandag, Andrei. Andrei gaan 'n bietjie saam met ons kom gesels. Hoe gaan dit julle? Hallo Niels, het is lekker hier so ons op die groep. Gaan goed en daarmee mater. Welkom Andrei. Ek glo jy gaan, of ons weet sommer jy gaan dit lekker hier by ons geniet. En ons gaan lekker rugby gesels. Hi, evening all. Hope you're well. Yeah, long week has been long, but we get through. And yeah, on to week 4 of the URC. So we're almost, a quarter in, which is scary when I think about it, but also good in some ways. Naand Niels, dit gaan goed, dankie. Het is voorreg om hier te wees en ek hoop ons gaan lekker saam gesels. Goeienaand almal, goeienaand Niels, Kobus, welkom Andrei, welkom op die groep. En ek glo jy gaan dit geniet hierso en lekker saam met ons rugby gesels. Naweek se game, Funny Leaves. Derde keer wat ons verloor, net daai, net. Wat dink julle, is ons nie fiks genoeg nie? Het ons die slaankrag van ons games is tweede helfte die beter een. Het ons nie slaankrag nie, wat gaan dan? Dis net verlore. Nou dis 'n goeie ding, jy bou jou lockpoints op, maar jy kan dit ook net tot op 'n punt doen. Dan is hy net verloor nie meer goed genoeg nie, dan moet jy die wenne inryk. Ek het gesê met Benetton was 'n omkeer in ons seisoen, ons moes daai game gewen het. En pragtig, ons gaan drop hom weer. Net. Very frustrating loss this past weekend. Honestly, I would have lived with a draw. But I'll say 2 things stand out for me. We should try a more direct approach before we start to go with the fancy backline moves. Because I get what we're trying to do. And Benetton's last try actually summed it up, where they bashed up, they bashed, then they did a backline move and they scored in the corner. That's more of what we need to do, in my view, is really to keep it direct, because direct is actually how we scored a try. It wasn't a fancy backline move, although there was one play where a kick went through, and had Marius Lowe caught that, sure try. No one would have stopped him. And it's unfortunate that didn't come off. So I like that those ideas are there. But I think we really need to keep it direct and cut down our errors as well. There were so many unforced errors where, we're close to the try line. We're either knocking it on or we're getting turned over, or there was a double movement once, at least Benetton went and did the same thing on our 5 meter with that double movement straight afterwards, which was really strange. But if we can really just iron out those, then literally we will be fine, and to also just cut out the soft moments. Niels, my opinie ten opsigte van Saterdag se game is dissipline en weer eens dissipline. Verkeerde keuses gemaak op die veld. Gameplan het nie gewerk nie. En ek dink die bank is bietjie te laat opgebring. En dit is kom maar daar omswaai was in die tweede helfte. Die manne het aangeval, en dan verloor hulle die bal, knock-on, ensovoort. So, ja, ek weet nie. Vir my gaan dit suiwer oor dissipline. Dit is vir my gelyk asof die manne so dissipline so bietjie miskien dalk in die hotelkamer gelaat is. Maar ek glo dis iets waarna mens kan werk, en ja, nee, definitief. Ons sal moet ons weer begin inryg. En die bonuspunte, ja nee, is ook belangrik, maar die lockpoints nodig. Niels, hierdie is my 5 cent. Dit lyk of die mense of ons span planloos is.
En ons doen nie basiese goed nie reg nie. Skoppe wat nie uitgaan nie. Skoppe hoek toe wat moes punte gevat word. Dis soos as jy ons die bal kry en skielik nie meer weet wat om met die bal te doen nie. Het is net, ek weet nie, ek mag verkeerd wees, maar ek dink ook die ouens, die passie is nie daar nie, die wil om te wen is net nie daar nie. En ek weet nie hoe ons dit gaan regkry nie. As ek my beskeie mening kan lig, sal ek sê dat daar's nie slaankrag in ons agterlyn. Ek wil my verstout om te sê, ons soek 'n loskakel in die vorm van Andrei Pretoors of Elton Jantjies, wat gaps kan maak, wat kan agterlyn oordentlik wegstuur. Ek dink ons twee scrum-halves is goed, ek het nie met hulle 'n probleem nie, maar op loskakel, Jordan is net nie vir my dieselfde as wat hy altyd was nie, hy perform nie vir my regtig in daai opsig dat hy skerp is om die agterlyn weg te stuur en te help dat daar gaps slaan. Ons het nie slaankrag in daai agterlyn. Ons vooruit is nie 'n groot probleem nie. Ek dink ons is stewig genoeg daar. Maar ja, ek dink op hierdie stadium moet ons kyk na ons agterlyn en ons sal moet kyk na loskakel. Ek is nie happy met die loskakel. Ek weet nie wat gaan aan met Jordan nie, of sy kop nou al klaar Sharks toe staan nie, want dit klink asof daar gerugte is dat hy soontoe wil gaan. Maar ja, ek soek 'n beter loskakel, 'n loskakel wat vuur het, wat soos Andrei Pretoors of Elton Jantjies. Ek dink dis waar ons probleem op hierdie stadium. Mater, ek stem met u saam. Ek dink Jordan is nie dieselfde as hy was voor sy besering nie. Dit is asof hy half bang is om voluit te speel. En ja, net gou geklip in die bos. Wat dink julle van ons ouetjie wat nou scrummie speel om hom op nommer 10 te probeer? Hy het nie sleg gedoen 1 of 2 keer wat hy al op 10 uitgehelp het nie, so. Want wie anderste is daar regtig in ons groep? Ek is nie seker of ons regtig 'n erkende loskakel in die groep het om oor te neem met Jordan nie. You know, I agree this isn't the Jordan we know and love. Now, I'm guessing he's, form will come back, and slightly controversial, I will admit, but even this past weekend in terms of Henko van Beek, it's not that he played badly, but the Henko van Beek we're used to seeing wasn't quite there, right? But these guys are coming back from major injuries. It may take a game or two more to get them back into form. In a way, it's a good thing that these guys are on tour, because look, if by the time they come back from tour things haven't improved, then you can rotate and be like, look, you know what, we've given you a fair shake. You've had, it would have been 5 weeks of game time, 1 home game and 4 on tour. Now let's rotate, let's get the other guys a bit more game time, and we can play you off the bench if we need to. Otherwise, we can bring you in after a 4-week rotation. In some ways, that's the beauty and the beast of how can I put it, of the URC having the sort of blocks that it does. So we can say now, like, once we're back home, okay, till we play Challenge Cup, we'll rotate, because I think what would be nice is that, provided everyone's healthy, by the time we reach Challenge Cup, let's then be like, yeah, we have identified, like, this is our team now, where, these will be our starters for the rest of the season, barring injury or, the occasional rotation. Kijk, ons het vir Von Isaacs, maar Von Isaacs is nog, kan jy maar sê, junior speler. Om hom op hierdie vlak dadelijk dan gaan gooi, weet jy lekker of dit gaan werk nie. Maar daar is fout met Jordan, ons het genoem op die ander podcast ook, Jordan is nie Jordan nie. Maar ek het ook gedink, hy is bang vir kontak, maar nou die game teen Benetton het hy getackle soos 'n demoon. Hy was nie bang om fisies te wees nie. Teen Edinburgh het hy die game, nie die game vir ons gekos nie, maar ons laaste kans vir ons gekos om nie die bal uit te skop nie. Wat unlike Jordan is, hy is akkuraat, sy skopback is fantasties. Sy gebied
skoppe is fantasties, sy lynskoppe is fantasties, maar nou, ek weet nie, vandat hy terug is, hy is 'n shadow vir my van die speler wat hy was, en hy het soveel potensiaal, en hy is die volgende Springbok loskakel. Ek weet net nie, is dit sielkundig of wat, dit worry my, wat gaan aan met hom? Net 'n vinnige vraagie. Dit is wel rugby, maar dit is nou nie Lions rugby nie. Maar ek dink dit gaan op 'n latere stadium wel, ek sal nie sê probleem raak nie, maar dit kan dalk wel 'n paar mense se wenkbroue laat lig. Wat dink julle van Rassie se uitspraak oor Kevin Bosch en Ngomazulu van die Stormers? Dat hulle geoormerk is as die loskakels wat dalk die volgende wêreldbeker in die Springbok groep sal wees. Gene, ek het my bedenkinge oor Kevin Bosch. Hy speel baie wisselvallig. As hy goed is hy hond goed, en as hy sleg is hy sleg. En ek weet nie of hy die druk so lekker kan handle nie, so daai kan dalk 'n probleem wees. Ja, Eugene, ek hoor wat jy sê, en ja, dankie Kobus ook vir jou insette oor wat ek gesê het van die loskakel. Ja, ek stem half saam met Kobus oor Kevin Bosch. Maar op hierdie stadium, okay, oor 4 jaar van nou af, ou weet nie wat gaan gebeur in die toekoms nie, maar oor 4 jaar van nou af, gaan 'n Pollard wat nog steeds vir my maar die bestendigste is van almal. Kom ons sê dit maar vir mekaar. Hy is 'n World Cup wenner, daai mannetjie, en al het hy nou vir die Bulle gespeel, dit maak nie saak nie. Ou moet krediet gee waar krediet toekom. Ek sal nog steeds met Pollard bly as hy beseringsvry is en hy teen daai tyd nog meer ervaring van 2 World Cups agter sy naam. Sal ek eerder met hom gaan as nommer 1. Dan teen daai tyd kan 'n ou dan kyk wie's nommer 2 of wie's beter. Ek moet eerlik sê, Libbok het nie sleg gedoen in die World Cup nie, maar hy's nie vir my ook nie heeltemal vir my die antwoord nie. Hy het net nie daai bestendigheid as dit kom by die skopwerk soos wat Pollard het nie. Ons sal moet ergens, wat van daai mannetjie wat hulle nou onlangs geteken het, wat beseer is van die WP, wat hulle so baie lof oor praat op loskakel. Kate Wolleter, dis Kate Wolleter hoor, André. Yes, dankie Niels, dis presies net hy wat ek van praat. Ek weet nie of hy nog steeds beseer is nie, en wat dink julle van hom? Het julle al iets gesien van hom wat lyk asof hy dalk 'n antwoord kan wees? Die probleem Niels vir my is, hoekom koop jy liefste speler wat sukkel met beserings? Ek het 'n game of 2 van hom gesien met die WP. Daai mannetjie is goed, hy's hot. Hy is vir my in dieselfde lyn as wat Pollard is. Hy val aan en hy's nie bang om die lyn te laat loop nie. Hy's fisies, maar hy sukkel met sy besering. So my ding is, hoekom gaan koop 'n span wat reeds sukkel op nommer 10, ouetjie wat beseer is? En ander, ek moet saamstem. Ek haat die Bulle, julle ken my, maar Pollard is net een van daai ouens. Hy het BMT, hy kan letterlik 'n game wen vir enigiemand. So van 'n All Black supporter af hoop ek hy bly weg in die volgende World Cup uit, maar dit is julle beste opsie. Kyk, ek glo nie daar's probleme by ons centers nie. Ek dink Mara is 'n goeie center in die opsig van hy's daai ou wat soos jy weet soos by die bokke ons daai center van ons daar so wat die gaps kan maak en die bal vorentoe vat. En dan ons ander pitboelietjie langs hom. Die centers dink ek het nie 'n probleem nie. Ons ook nie ons skram af nie. Ons moet net daai loskakel hê wat kan soos 'n Elton of 'n André Pretoors net daai verskil maak van 'n gap slaan of jy weet net daai skoppie los wat gevaarlik is en so. Ons moet daai X-factor ergens kry. Die man wat ek nou verwys het by die bokke is Diamond Allende. Ek dink Mara is baie in dieselfde kategorie as hy. En dan wat ons vooruit aanbetref, ouens, ek weet nie of julle met my gaan saamstem nie, maar my perfekte lostrio wat ek sal kies by die Leeu's is JC op nommer 6 flank, Roan Venter op nommer 7 en dan Frankie Hon op 8. Maar nou Roan sal dalk nou moet gaan uithelp op slot. Ek weet nie hoe gaan hulle dit nou kies nie. En dan sal ek vir Tsuka van die bank afspeel. Nou ek weet nie of julle gesien het nie, maar ons het nou weer beserings, Morgan Odee,
Hy is beseer. Darian Landsberg, wat ek laaste gesien het, is hy het 'n hamstring of iets probleem. Hulle het nog nie besluit hy gaan nie speel nie, maar hy is beseer, hy het 'n eagle. Dis hoekom ons so vroeg afgehaal het ook met die Benetton game. Die stit vervang ons maklik, JPL is daar. Die stit, dit is nie 'n probleem nie. Maar nou is dit nou die kans dalk vir Venter, vir Juan Venter, om in te val daar in Darian Landsberg se plek. En dan kan ons dalk miskien vir JC Pretoria sien dat hy begin op flank. Dan het jy vir Emmanuel Tutuka en jy het vir JC Pretoria op die flanke en vir Frank Johan op agste man. Wat ek dink nog 'n dodelike kombinasie kan wees. En dan het jy nog in die slotte het jy vir Juan Venter ook en jy het Ruben Koeman. Niels, daai klink na 'n plan. Kyk, ek ry Ventertjie baie hoog. Baie respek vir hom, ek dink nog diep spore stap. Hy's ook 'n toekomstige bok for sure. Maar JC en Emmanuel Tutuka en Frankie Horn, hulle die 6, 7 en 8, daai is 'n kombinasie wat ek graag sou wil sien. One concern I have, apart from the injuries themselves, is that unfortunately we seem to get a bit disjointed when injuries happen. So, when subs happen, when we aren't intending on them happening, it seems to shake us up a bit. And I think that's something we need to work on, so that, for example, if we get a card or if someone gets injured, we aren't automatically on the back foot. If we can get that right, that'll be a big help. Worrying that the likes of Morgan Hondia, Ruan Venter, and Darren Landsberg have picked up injuries. The hope is that they'll all be healthy again soon. We've flown in cover, in the form of the Smiths to assist with that, and I think we know they're experienced campaigners; they can do the business. So I think that should be helpful to the cause there. But the hope is that people step up. So even where now, okay, we've had Hanro Sergio get his first start at 7. That's good. Not, I want to say not his best outing, but he'll adjust. He'll adjust and he'll adapt. That's, and I think the good news is that can be said for most of the players who are new to the system. But I really do think that now, from this unfortunate spate of injuries, opportunity knocks for some of the guys to really put their hands up. Okay, nou 'n ander vraag. Wat dink julle van Rudolf se seun wat ook nou oor is as 'n backup? Ek is jammer. Ek sit erom te dink. Want hy het regtig waar sover as wat ek gesien het nie veel gedoen nie. Speel onder sy pa se naam en dis basies dit is volgens dit is my 5 sent werd. Die loskakel is 'n probleem, definitief. En Kobus, dankie vir daai inligting ten opsigte van Giovanni. Ek waardeer dit. Dit is maar 'n probleem en ons sal daai probleem so vinnig as moontlik moet sorteer. Want anders gaan ons regtig waar sukkel. Ons gaan punte op die veld los en ons kan dit nie bekostig nie. Rowan Straley to me is a grafter. And oddly enough, chatting to a friend of mine who is a Bulls fan, that was something where he said, here's a guy that, he's maybe not a URC starter, but he's a guy that you can bring on and you know what you're going to get. He makes his tackles, he hits his rucks. He's actually scored some pretty amazing tries as well. But he is that guy where he's a grafter. So if you're going to utilize him, what you need is
balance. And I think that that's true, within the forwards and that. You need the guys who, they might not be carriers necessarily, but they're the guys who will hit every ruck. They're the guys who, will make their tackles. You need the guys who are going to be turning over. You need the guys who, will be out there running an open play. It's great if everyone can do it, but you actually want, some specialization where you're like, okay, look, we know this is a guy who will bash it up. We know this is a guy who will be going for turnovers. It's great if people can do both, sure, but, I feel that specialization of roles is where, we can utilize Rowan Strali quite well. Yes, Eugene, ek stem met jou 100% saam oor Straulie, Rolf se seun. Ek kan nie sien hoe daai ouetjie, hy's nie vir my, hy's vir my miskien Currie-Beeker vlak is hy, maar hy's nie URC en beter as dit nie, sorry. Hy kan ook later in sy lewe verbeter of so, maar ja, ek is met jou 100%, daar's beter flanke of losvoorspeler as daai ouetjie. Ek gaan nou baie lelik wees mense, maar daai klein Straulie speel op sy pa se naam. Hy hoort nie as Andre in die Currie-Beeker span, ek sal hom vragtig nie as daar, ek sal hom van die bench speel in die Currie-Beeker span, ek sal hom nie begin span sy nie, speel nie. Ek het al van tevore gesê, nou voor ons hierdie podcast begin het, 'n paar keer op die leeugroep gesê, ek dink Niels kan onthou, daai ouetjie speel op sy pa se naam, hy's daar omdat hy Australië is, geen ander rede nie. Ek vat julle nou 'n paar jaar terug, né? Derek Minnie, toe Whiteley net begin het, Derek Minnie, Whiteley en Warwick Tecklenburg. My maat, hulle was dodelik. Hulle was fisies, maar agile manne. En ek sê nog steeds tot vandag toe, daar is een van die leeu's, wat ons die minste oor praat en die minste respek wys tot vandag toe en die eer gee wat daai man toekom, en dis Warwick Tecklenburg. Daai man was 'n dark horse gewees en hy was 'n bees vir ons. Hy het nie altyd die erkenning, hy het nie die flair goed gedoen nie. Hy het harde werk gedoen, wat mens nie altyd sien nie. Ou is maklik om te sien die flair spelers raak, maar die ou wat elke dag sy werk doen, 101%. Dis 'n Dwayne Verbelen. Dwayne Verbelen is nie 'n wow speler as jy sy spel gaan kyk, jy mag gaan kyk, hy doen sy werk 100%, 101%. Niels, ek stem 100% saam met jou ten opsigte van Warwick Tecklenburg. Regtig waar 'n harde speler. Wat die soos die Engels sal sê, he did the hard yards. Hy het regtig waar hard gewerk aan die spel, turnovers, tackles, en hy het sy job, soos jy sê, 101% gedoen. Niels, 100%, maar dink ook bietjie Tecklenburg, en dan dink ons in die hedendaagse sous, Franco Mostert. Kyk by die bokke, kyk wat hy die Wêreldbeker gedoen, kyk wat hy by die Leeu's gedoen, daai ou speel net week in en week uit rugby wat uit die boonste rakke uitkom en hy word nie raak gesien nie. En Derek Minnie het almal gesê is te klein. Kyk, ek het die voorreg gehad om hom te ontmoet. Daai man as jy hom vat, is solid. Hy is solid geweest. En daai drie was 'n baie goeie kombinasie. En ek dink wat jy nou gesê het, JC en Chichuka en Frankie Owen kan hulle voetspore trap. Regtig. Maar soos almal nou sê, ons kom terug na dieselfde ding toe, ons sukkel met 'n nommer 10. Ons kort 'n nommer 10 om ons te lei. Kyk, ek het nooit van Naas Botha gehou omdat hy die Blou Bulle gespeel het, maar hy kon 'n game lees, hy was 'n generaal. Ons kort sê iemand by die Leeu's, maar waar gaan ons hom kry? Yes, manne, ek dink ons is almal eens oor Tekkies. Flippertny was briljant geweest daai ou en hy het nie die erkenning gekry wat hy moes nie. En dis eintlik jammer, maar hy was 'n eyster geweest. En ek stem saam met daai lostrio van hom en Whiteley en Derek. Derek was net so eyster geweest. Derek was op 'n stadium vir my baie beter as wat daai een losvoorspeler wat van die BP wat ook Springbok geword het. Name alweer met my vanaand. Maar hoe dit ook al sê, later het Jaco Kriel bygekom en was hy deel van daai lostrio wat net so briljant was. So, Kobus, en ek stem ook saam met jou ook weer eens oor Straulie, daar's nie twyfel oor dit nie.
En ja, ek weet nie man, ek weet nie wat gaan ons doen nie. Ek is een ding wat en dit stem ek met Kobus ook saam, is hoe koop ons en hoe kyk ons as ons spelers koop? Hoe kan ons nie sien, maar daai mannetjie wat Suidwes toe is, het ons laat gaan, en dan koop ons ou soos daai voliter wat beseer is. Hoekom? Hoe maak dit sin? Jy weet, ek verstaan nie dit. Kies ek praat van Tian wat Suidwes toe is wat ons verloor het. Ek meen, waar wil jy beter nommer 10 as daai ouetjie? Hy is briljant, hy het alles wat 'n loskakel moet hê. Hy het dalk bietjie gesukkel op 'n stadium, maar weet jy wat? As hy meer game time gehad het, dan sou hy nou al 100% gewees het, en ek meen, dan het ons nie probleem. Dan moes ons net 'n ander nommer 10 gehad het wat ons van die bank af kon speel as hy beseer het of wat. André, vir die woorde uit my mond uit, Tian speel nou in Japan rugby, ek het met sy pa Johan gepraat maandag aand, en hy geniet sy rugby in Japan, so ja, dit is nou een van daai dinge, presies wat Niels van sê, ons het goeie backups en dan gebruik ons hulle nie en dan loop die mense. En ja, kyk, Niels, spanbou. Nee, daai is sommer 'n ding wat nou moet stop. Jy is 100% reg. Hulle moes woon laas jaar al gebruik het. Toe ons nou geweet het ons gaan nie uitloop rondes maak nie. Span hom in. Gee hom die kans. Jy kan nie nou na ons 3 games in 'n trot verloor het om nou onder druk sit en om laat speel nie. Dan gaan hy droog maak en dan gaan hy sy loopbaan seermaak. Nee, dis maar dieselfde storie om Kobus, waar ons goeie spelers verloor. Daar sit hom 'n Stroilie se seun, maar M.E. Pelser is weg. En jy weet my nou al lank en hoe lank het ek aangegaan oor M.E. Pelser. Mense, ek het gesê ons gaan hom verloor, en wragtig toe verloor ons hom. Onthou 'n paar jaar terug het ons het Jaco van der Walt gehad. Ons het vir Elton gehad. Lombard was daar. Sean Reynolds was daar. Nee? Almal blerrie goeie los. Sean Reynolds het ons net weggegooi vir die wolwe. Daar gaat hy. Lombard toe by ons was, toe gooi ons hom weg, want hy was ook maar in die shadow van Elton gewees. En hy het nie game time regtig gekry nie, toe gaan hy ook. Dat hy teruggekom, nou is hy nie meer dieselfde speler wat hy was nie. Verstaanbaar, want hy was vir lank weg. Ons het baie keer het ons 3-4 loskakels, maar dan kry net een die game time en die ander 3 kyk aan vir groene weivelde. En die hardste ding is, van nou perform jy perform nou goed. Daar's 3 ouens wat in jou nek blaas, jy perform goed, en wat word gebeur, jy word net gekoop. Dan gaan ons terug na ons tweede keuse word nou eerste keuse, en derde keuse word tweede keuse, en vierde keuse word derde keuse. Mens kan nie so werk nie. Ons verloor te veel spelers. Nou behou ons bietjie ons spelers. So, daai ding van spanbou en goed moet nou tot 'n einde kom. Dit moet tot 'n einde kom. Ons het loskakels. Ons kan Von Isaacs al laat, dieselfde met Baldwin Hansen. Hy vleuel van ons. Hy's goed. Maar ons gee hom 'n URC game time nie. Speel hom 10 minute van die bank af. Jy het niks om te verloor nie. Gee hom hy blootstelling. Hy gaan nie disappoint nie. Kyk hoe was hy in die Karibeker. Ja, Karibeker is nie URC nie. Maar blerrie groot vleuel wat goeie ballskills het en spoed het, bly hy nog steeds, ongeag of hy in Karibeker of URC is. Baldwin Hansen kry ook nie 'n kans vir URC nie. Ek weet nie. Wat dink julle van Bobo se kans gee op 10? Hy het al vir ons 'n game of 2 gespeel in die Currie Cup. Hy het 2 OC was game of 2 vir sy klub daar op 10 gespeel. En hy is ook nie bang om aan te val nie. Hy kan 'n game lees. So dalk moet hy dit 'n try gee, net vir die hel daarvan, want regtig julle almal is saam met ons almal saam met dieselfde ding. Jordan is nie die oplossing op die oomblik nie. Kobus, ek hou van jou idee van Boebo's hoor. En ook omdat hy 'n man is wat baie ervaring het, as hulle hom net kan 'n kans gee, en as môre hy dalk met hom kan werk, kan hy hom dalk 'n blerrie goeie loskakel maak. Hy's lekker groot en sterk langs Marra. Jy weet, as hulle twee kan gaps maak en kan die voordeellyn oorgaan, dit kan baie goed werk. Ek weet net nie of hy dalk kan sy skopwerk bietjie moet werk miskien, maar daar kan Morney baie help met dit. So ek stem met jou 100% saam oor daai ene. Dit klink vir my nogal na 'n opsie wat kan werk op hierdie stadium. Definitief.
a concern I always have, around selections and rotation and that is exactly that. You'll have players who will be unfortunate because they're playing behind someone. So, for example, Mario Slow is captain. All our other 12s know that essentially they're going to be starved for game time because you're playing in the captain's position. Where North Knuckle was captain, any other 5s, that we would have in the squad also would know. When we had Warren Whiteley as captain, we had Fabian Boyson, who was not getting game time, and he knew, okay, well, I might be on the bench and that, and maybe I get brought on if things are going really well or really badly, but otherwise I'm probably not seeing game time because we're not going to sub the captain. So, yeah, these sorts of things unfortunately get complicated, especially because what you'd want to do is get to a point where you're winning games, you're winning the majority of your games, and so you have the luxury of being able to rotate, to say, okay, now let's actually, for instance, let's bring in Baldwin Hansen, because we know what everyone else is bringing. He'll be the only new guy. Where you can start to do that, like one game at a time, bring in one person, or one other person, to get people familiar with the highest level. That would be fantastic. So I think first job now is let's get some wins under our belt so that we have then that luxury of the rotations. Because now if we rotate and we lose, instantly it's like, well, we need to stop chopping and changing the team. That's what's disrupting things, right? So now we've had to make changes due to injury. Is now the time to then also rotate? I want to say no. I want to say first, let's get a win, but also let's get now the members of the squad who are healthy to settle in. Then maybe we can rotate. Ja, en Boeboes het nie 'n slegte voet aan hom nie. Daar is 'n paar keer dit geutiliseer, nee. Ons het mos vir jantjies gehad op loskakel, en dan het vir Kombrink gehad op vleuel en dan Boeboes op heel agter. Kombrink ook self 'n monstervoet aan hom, kan pale toe aanlê. Andries ook. Andries kan tot vir jou skrimskakel ook gaan speel. Dis feite daai. Maar wil 'n ou belê in Andries Kutse wat eintlik meer 'n heel agter is, wat nog daar is om vir hom te mentor, wil ons hom nou loskakel gaan speel en van sy laaste tyd. Ek sien nie dat hy nog 3 seisoene gaan speel nie, want hy is ook nie meer vandag se kind nie. Hierdie kan ook sy laaste seisoen wees. Nou bou jy alles om hom op loskakel en next seisoen retire hy en jou probleem begin van voor af. Mens kan hom dalk gebruik as 'n sap vir loskakel, maar ons moet 'n loskakel kry wat daar gaan bly, wat daar gaan speel, en ek dink ook eers moet Nohamba skuif so intoe nie. Dit werk in 'n game, yes, maar permanent Nohamba op 10. Ek sien nie hoe daai gaan realiseer nie. Kyk Niels, jy het valid pointe my vriend. Maar ek dink ons is nou op daai stadium wat ons is, kom ons wees eerlik man, ons kort 'n wen of 2. Ons is regtig desperaat. So sit Boeboes of Nohamba of wieever op nommer 10, kry net weer 'n wen of 2 kry. En dan gaan ons terug en ons gaan soek 'n loskakel of dalk is Wolter beter of gesond dan en hy kan vir ons speel. Maar korttermyn moet ons iets doen. Dit help nie ons hou aan met Jordan nie, want Jordan is nie die oplossing nie. En soos ek sê, ons is desperaat, ons soek 'n wen. Ek gaan nou baie negatief klink. As ons die game die naweek weer verloor, kan ons maar oppak huis toe kom en ons kan met die URC op ons maag skryf. Ons gaan dan nie eers onder die top 6 of die top 7 eindig nie. En ek wil nie negatief wees nie. Ek love my span. Soos ek nou aan gesê het, ek het al en ek sal weer vir my span vuislaan. Ek love my leeu's. Maar ou raak op 'n kol, dan sê mense,
op Facebook, jy's 'n mooi wees supporter. Ek is nie. Ek het al op Ellis Park gesit dat die Leeu's 50-0, 40-0 of whatever verloor het in die Vrystaat daai jare. Nooit meer reg op my span gedra nie, maar 'n ou raak gatvol vir die aan mekaar verloor. En ek dink dit is ons reg as supporters om te sê, julle moet nou bykom. So miskien, Niels, jy is 100% reg, ek stem met jou saam, maar dink jy nie op die kort termyn moet ons plan maak nie? Kobus Niels en André, ons, ja, nee, ek stem 100% saam ten opsigte van Boeboes. Ek meen, Boeboes het die Lions gedien met groot welsaar en hy het regtig waar van sy beste rugby en ek dink hy het gespeel by die Lions. En ja, jy sit met die penari dat het jy regtig waar heel agter in die mold van Boeboes wat sy plek kan volstaan terwyl hy op loskakel speel. Ek twyfel. Ja, net om terug te kom na hierdie spanbou storie. Kyk, om 'n span te probeer bou vir 4-5 jaar. Nee, dit werk nie. Dis uitgedien, dis so uit soos koekies in die weeshuis. Verskoon tog. Want regtig waar, hoe bou jy vertroue? Hoe bou jy 'n span wat as 'n eenheid kan saamspeel? Want jy bly die ouens chop and change. En die ouens wat regtig wat potensiaal het, word nie raak gesien hulle sit op die bank of hulle word nie gekies vir die span nie. En hoe kry daai ouens exposure? Hoe kry daai ouens ondervinding? Deur die game te speel. En as hulle nie game time kry nie, sorry, die ouens gaan duik. Soos Tian. Ongelukkig, jy weet, dit gaan nou klink soos 'n serie wat vashaak en omdat ons nou 'n hele paar keer daaroor gepraat op die groepe, sowel op die podcast. Die topbestuur van die Lions is 0 op 'n kontrak. Ek is baie jammer om dit te sê. Strolley is nie die beste man vir daai job nie. Ek dink daar's baie beter mense. So ja, ek weet net nie. Daar, jy weet, in die Engelse drama van Shakespeare Hamlet is daar 'n welbekende gesegde, there's something rotten in the state of Denmark. Well, there's something rotten in the Lions rugby. Eugene, ware woorde. En jy weet, ons gaan so aan oor ons spelers wat droog maak, partymal en whatever. Maar dink julle nie ook, die spelers raak ook gatvol vir die besluite wat die topbestuur neem en soos wat André sê, daar nie borge inkom nie, want die manne, die topmanne weet nie hoe om die manne in te hard nie. Ek meen, net op ons wat nou die trenches by my werk, ek is 'n harde werker, maar dit is negatief, omdat die baas negatief is, dan gaan dit my onder toe. Ouens onder my is negatief, en ek is negatief. So, nou kom uit Australië en hy maak gaga besluit, en Eugene is reg, hy is glad nie ou vir die job nie. Ek dink tog dit het 'n impak op die spelers, en dis dalk hoekom die negativiteit, half wil ek sê, onder die spelers is, asof hulle nie meer lus is en die passie het vir die leeu rugby nie. Ja, Eugene, jou woorde is so reg. Die probleme begin bo en dit vrot onder toe. Yes, Niels, ek moet met jou saamstem. Ons moet kyk na die toekoms ook. Ek weet nie hoe gaan ons maak nie, maar Boeboes kan dalk vir ons, jy weet, help om daar miskien games te wen, dat ons net eers dit aan die gang kry. Ja, weet julle ouens wat? Die leeu's, Rudolf Strauliel en daai ouens, en ek weet ek het al baie daaroor gepraat en so aan, en ek het al baie te sê gehad oor dit. Maar ons moet vir ons 'n oordentlike borg soek, ouens. Ons moet 'n oordentlike borg kry. So laat ons ook kan voelers uitsteek na gehalte spelers toe. Ek wil amper so ver gaan om te sê, ons moet so sterk wees met ons borge, dat ons vir Richie Mo'unga van die All Blacks se aanbod kan maak en sê, kom speel vir die Leeu's. As ons daai ouetjie kan kry, nee, ek sê vir julle,
ek is nie 'n All Black fan nie, maar daai mannetjie is vir my absoluut net in 'n ander klas. Ons moet so tipe ou met ons kan kontrakteer en sê kom speel vir die Leeu's. En hy moet weet ons is sterk genoeg ons gaan bekers wen en sulke tipe van goed. Maar as ons nie daai borg gaan kry, as Rudolf hulle nie gaan uitklim en soek na 'n ordentlike borg nie, so laat ons hoef nie 'n hele span te koop nie. Maar daar's ouens van die Suidsee-eilande en so aan waar ons daar 2 of 3 kwaliteitspelers kan koop wat vir ons vir die Leeu's 'n moerse verskil kan maak. En daai ouens sal vir ons kom speel, maar dan moet ons 'n ordentlike borg hê om dit te kan doen. Kobus, ek stem saam met jou wat jy gesê het en Eugene, jy ook. Maak alles 100% sin wat julle sê, manne. En die ding is net, ek sê nog steeds, ons sal moet, ek weet nie hoe gaan nou van Stroulie en van Cash ontslaa raak, maar Cash het daar's getel. As hy hierdie seisoen, as die Leeu's nie hierdie seisoen in die top 8 kom nie, ons kom nie in 'n play-off nie, moet Cash definitief sy goedjies pak en gaan. Maar of dit gaan gebeur, solank as meneer Stroulie daar is, weet die mens nie, nee. Die groot ding is net, ons het, miskien kan ek half sê, ons het dalk bederf geraak met Johan Akkers en Swys, met daai Leeu'span wat ons gehad het daai tyd, want ons het min games verloor, en ons het goeie rugby gespeel. Dis die tipe van rugby wat ons as Leeu ondersteuners wil sien. Ons wil wen, ons wil nie heeltyd sukkel, en heeltyd word ons verneder deur die ander spanne se ondersteuners wat vir ons lag, en klomp gemors oor ons op rugbyforums en goed skryf. En ek vir julle eerlik sê, manne, as jy gaan kyk hoe die Bulle so ver speel hierdie jaar, hulle het ook 'n game of wat verloor. Hulle is aan die brand, en dit bekommer my, want ons speel nog nie vir my heeltemal op daai selfde vlak, en ons kan nie weer bekostig om teen die Suid-Afrikaanse spanne so swak te vaar. Ek dink ons sal 'n beter kans hê om die Sharks te klop, as wat ons het om die Bulle te klop. Dis my eerlike sien, ek weet nie wat dink julle. Stem 100% saam. Die groot probleem is dat jou groot borge stel nie belang in die Lions vir die eenvoudige rede as gevolg van die topbestuur. Want hulle sien wat se kakkele aanjaag. Verkom my taal. Want regtig waar watter maatskappy, groot maatskappy, gaan sy geld belê in 'n span met, ek is jammer om te sê, met poepel aan bestuur. Dit gaan nie werk nie. Dit kan nie werk nie. So, ja, nee, ek weet nie, ek sê julle, ek weet nie, en ja, ek meen, Kobus, jy praat van die span ondersteun toe hulle 54-0 verloor het, paar jaar terug. Ek is gebore Leeu, of 'n gebore Transvaaler, wat toe later aan Leeu's geword het. En ek sal een doodgaan. In die maarjare, toe ons basies uitgeskop was, het ek nog steeds die Lions gesupport. Nog steeds. Ongeag. Ek het nie enige ander span ondersteun nie, en ek sal ook geen ander span ondersteun. In provinsiale rugby. Het sy URC, het sy Karibeker. Ek sal nie. En ja, ek stem saam met die ding dat ons moet kyk na kwaliteitsspelers. En ons is nie nodig om te kyk net na die Suidsee-eilande nie. Ons kan kyk na Argentinië. Daar is hoeveel spelers in Argentinië wat hulle agtertande sal gee om in 'n franchise in Suid-Afrika te speel. Hoekom word daar nie gekyk na daai manne nie? Ek meen, baie van die Argentynse spelers speel oor see, hulle speel in Engeland, hulle speel in Frankryk, hulle speel in Japan, hulle speel oral oor. En ek meen, as hy goed genoeg is om daar te speel, maak jy 'n oordentlike aanbod en laat hom kom speel in Suid-Afrika vir die Lions. Ek meen, dit is regtig waar vir my net vreemd, baie vreemd, dat Australië, hulle sit met die mag in die hande, en dit is amper asof hulle net cruise.
jy weet, die geld kom in en vir hulle is dit genoeg. Lyk my daar's absoluut geen trots in die topbestuur ten opsigte van die span nie. André, net om terug na jou toe te kom met die borge. Kyk, ons het op 'n stadium met ons Emirates gehad, né? Groot borg, massiewe borg. Die probleem wat ek het met as mense 'n groot borg het, en nou in die Leeu se geval, ons is in die misdaad is beskiklik rondom die stadion. Baie mense wil nie Ellis Park toe gaan nie as gevolg van die misdaad. Die ander helfte wat nog wil gaan, wil ook nie gaan nie, want hulle sien het verloor rugby. Jy het 'n probleem dat jy kry nie kaartjies in nie. Jy kry deur die ondersteuners, is daar nie veel geld wat inkom nie, want kom ons wees eerlik, wanneer jy laas het jy op 'n Leeu's game, Ellis Park op net 20.000 mense sien volmaak. Dit is 'n derde, want ons hou wat 65 of 67.000 hou Ellis Park. Maar nou het jy 'n stadion wat nie eens 20.000, nie eens 'n derde kan volmaak hier vir die afgelope 2-3 jaar. Waar was die bokke daar speel? Jy kry nie daai geld in nie. Nou kry jy 'n groot borg. Jy het nou geld in jou gatsak, né? Maar jy worry nou nie meer oor jou ondersteuners nie. Want jy is nie meer afhanklik van hulle, dat hulle jou sitplekke moet kom volmaak om jou rugby te kyk, om so jou geld vandaan te kry. Jy het nou hierdie borg, wat een of ander verwagtinge skep, en jy het 'n target wat jy moet haal, of hulle sê vir jou byvoorbeeld, luister, jy moet binne die top 8 URC hierdie jaar wees, otherwise kanselleer ons investment in jou. Jy het daai eksterne druk ook nou nog. Maar wat gebeur nou, die mense gaan kyk nie rugby nie van die Leeu's verloor. Hulle kry 'n groot borg. Op die einde van die dag, daai borg, sy investment, as die Leeu's nie wen nie, en die mense maak nog steeds in die stadion van nie, wat gaan gebeur? Op die einde van die dag gaan verloor jy Ellis Park. Nieuweland is klaar weg. Ellis Park as 'n stadion, ons as Ellis Park moet verloor as 'n stadion. Het julle die foto's gesien van hoe lyk Nieuweland? Nou, julle sal huil. En om te dink Ellis Park so moet lyk. Nee, ek dink nie borge. Ons moet begin wen rugby speel, so die supporters daai 6 weke gaan begin vol sit. Laat ons nie net van 'n borg afhanklik is nie, laat jy van jou eie supporters af 65.000 mense stadion vol het elke game. Niels, ware woorde. Ek het op Ellis Park geboer, so 3-4 jaar terug. Ek is persoonlik, ja, dis gevaarlik en whatever, maar ek dink tog as die Leeu's begin wen rugby speel en games begin wen en groot name, groot spanname, sal die ouens weer terug gaan so intoe. Miskien nie 60.000 mense nie, maar ten minste 20, 25, 30, 35.000 mense. Ek dink dat die algemene Jan publiek, Leeu ondersteuner, is gatvol vir verloor, gatvol vir verskonings. En dat ou soos Kes, ja, ek blameer nie als op hom nie, maar hy het 'n groter losrekord as dit 'n wenrekord, en dit bly net aan. Kyk maar na jou Sokras, hou so 'n paar games verloor, jaag hom weg. Nou, ek sê nie jaag iemand weg as hy 2 of 3 games verloor nie, maar Kes het al meer games verloor as hy gewen het, en tog bly hy daar, en dis 'n helse probleem. Niels Koos, André, ek stem 100% saam met julle. Jy weet als gezegde word sê, 'n snoek vrot van die kop af. En dit is waar die groot probleem lê. Ja, die omstandighede rondom Ellis Park is nie van die beste nie. Veiligheid is regtig waar nie goed in daai omgewing nie. Ek meen, daar was op 'n stadium gepraat dat hulle dalk ruimsig wil gebruik. Dit kan dalk 'n opsie wees. Maar weer eens het jy 'n groot belegging nodig om 'n stadion so groot soos Ellis Park daar op te sit. Waar kom die geld vandaan? Ja, dit kom van die ondersteuners af, maar dit kom ook van borge af. En as jy nie regtig ware
'n situasie het waar jou borge se belegging verseker word. Deur goeie rugby te speel, veilige omstandighede, jy lok weer die toeskouers na die park toe. Sien 'n donker dag. En ja, nee Niels, ek het gesien like Nieuweland. Dis skandelijk om mense daarvan te sê. Ek meen 'n stadion wat hulle wel na kan kyk. Situasie is ook nie rondom veiligheid is ook nie so goed nie. Is FNB stadion. Groot genoeg. Ek meen Springbokke het selfs al gespeel. So ek weet nie. Ek weet nie waar die oplossing lê nie, maar daar moet iets gedoen word en daar moet iets ernstig gedoen word. Eugene, wat julle sê is 100% reg oor borge en ander stadiums. Maar hierdie is maar net my opinie nou. Hulle kan die veiligste stadium in die wêreld kry vir die leeu's. Maar as die manne nie begin wen rugby speel nie, gaan niemand sin toe gaan nie. Ek het met die eerste game in die Stormers het 'n kaartjies gehad om te gaan. Ek wou net nie gaan nie, want jy weet, jy is half negatief oor die manier wat jou span speel. En nou maak dit nog erger. Ek het weer kaartjies vir die 27 as jy eerste home game het. As 'n mens aan 'n swak supporter as nie wil al die pad so te ry en gaan betaal om te kyk hoe die span verloor nie. Wen rugby wat ons nodig het en dan alleenlik gaan dinge begin gebeur by die leeu's. Niels, om net terug te kom na jou punt oor die borge en so aan wat jy gesê het. Ek hoor wat jy sê, en jy het 'n punt beet, wat jy sê maak ook sin. Maar weet jy wat, daar's 'n ou Engelse spreekwoord wat sê, to keep on doing the same things over and over again and then expecting different results is insanity. Hoor mooi wat hy sê, insanity, dis malligheid. Met ander woorde, jy moet iets gaan doen om die resultaat te verander. En myns insiens moet 'n ou 'n beter borg kry. Ons moet bietjie meer kwaliteitspelers net kry in ons span wat kan help om bekers te wen. Want uitdaglik met die ouens wat ons nou het, soos Kobus en ons almal van julle gesê het, ons kan nie bly span bou nie, ouens. Ons moet eers iets kry. En hoe lok jy jou ondersteuners terug deur wenrugby te speel wat jy tereg gesê het? Hoe gaan jy dit doen? Jy moet ervare spelers kry wat 3, 4 wat in 'n span net daai verskil kan maak. En ek stem saam met Eugene, ou kan ook kyk na Argentinië. Imagine as 'n ou daai loskakel van hulle het, wat self blerry briljant is, 'n kans kon gee om by die leeu's te kom speel, wat net daai verskil kan maak. Maar iets moet gedoen word, want jy kan nie dieselfde ding bly doen oor en oor, en dan dink jy daar gaan 'n ander resultaat kom. Dit gaan nie gebeur nie. So iets moet eers gebeur, en wat Ellis Park aan betref, dis ons hartsplek daai, dis altyd nog Leo Rugby se huis gewees, waar alles vir ons gebeur het en so aan. Maar as dit dan ook moet verander, hoekom moet 'n ou stadion hê wat 60 of 70 of 80.000 mense kan vat? Hoekom nie eerder 'n mooi oordentlike kleiner stadion 40 tot 30.000 maak hom vol elke keer? As hy op 'n veilige plek is waar die ondersteuners gaan ondersteun, dan kry jy in elk geval jou inkomste in wat jy moet inkry. So dis maar net my sieninge. Ons het daai almal keer wat Johan Ackerman en Swys destyds met ons gedoen het. Ons het dit nodig. Ons het nie elke game gewen nie. Ons het so 2 uit die 5 uit, baie keer het ons so 3 uit die 5 uit, en toe begin ons 4 uit 5 wen, en toe 5 uit 5, en toe begin ons net domineer. Wat ons nog steeds, ek dink is 19 teen Suid-Afrikaanse spanne in die Super Rugby. Rekord wat ons het unbeaten, weg en by die huis. Dis 19 games wat jy teen die Stormers, die Sharks, die Bulls. Nou wil ek iets anders te praat. Bart Schoeman, julle allemaal weet wie is Bart Schoeman gewees. Hy was die keder, né? Toe Swys hulle loop, toe loop daai man ook. Eintlik toe Ackerman gebaai het, toe Bart Schoeman al gegaan. En nou verstaan julle hoekom ons eintlik dan nou 'n loskakel koop wat beseer is, terwyl ons sukkel met 'n loskakel. Yeah, I cannot sing Bart Schoeman's praises enough. The man really, as head of recruitment as he was at the time, really did well in
the best way I can put it is this. It's something that Rassie said in the build to 2019. Sometimes the right guys for the job are not the best guys. All right? And that was the magic that Bart Schoeman had. He could get guys where, if you looked at players in that union, they were not the best guys, but they were the right guys to fit into our systems to make us the best team we could be at the time. And my hope is that the current group of coaches and recruiters and that are having those thoughts in mind. Is who are the people? And look, I'm happy actually with the signings and the loans and that we've gotten in. I like what we're trying to do, and the hope is that it will come through, because the thinking needs to always be who will bring out the best of what we are trying to do as a team currently. And those are the guys we need to bring in, and those are the guys we need to work with. Weer eens is jy reg, Niels. Andre, net om terug te keer na die borge ding toe. Ja, ek verstaan julle punt oor 'n borg en koop spelers. Maar hoe ver gaan 'n mens met geld? Die Sharks het left, right en center gekoop. As 'n ou net in 'n bal vat, is hy gekoop. Hulle het groot name gekoop, die Carlos Sadis, die Tsukas. En wat het hulle die stadium gehelp? Ek sal sê, vat daai borggeld en gaan koop sleutelspelers, soos 'n Mohanga op loskakel. Nie omdat ek 'n All Black fan is nie. Maar dit kom weer terug en ek gaan dit op hamer, is die wen rugby. Hoekom dink julle is Akker van 'n Merwe en Jaco van 'n Walt aan ons bulle toe? Want hulle sien wat by die Leeu's aangaan, hulle sien die wenkultuur is nie meer daar nie. Nou wil jy regtig jou laaste jaar kom afsluit of 2 jaar kom afsluit na jy 'n suksesvolle stand oorsee gehad het en vir die Leeu's kom speel en game na game verloor. So ons moet 'n game of 3 wen, dis hoe ek net nou gesê het. Sit boeboes op loskakel. Sit my op loskakel. Ek het 40 jaar laas loskakel gespeel. Ek probeer. Ons moet net 'n paar games wen. Ons moet net daai wen-kultuur terugkry. Dat die manne weer kan glo in hulle self en dan gaan dinge dalk begin gebeur. Ons het 1 of 2 goeie wenne nodig en dis my opinie en dan gaan dinge change. Ons het die spelers. Clinton Scott het dit gesê en hy op sy groep op Facebook. We have the players. Ons moet ons mindset reg kry en die basic goed reg doen. En dan gaan ons begin draai. Ek sal self so ver om te sê sonder borge. Ons het 1 of 2 goeie wenne nodig en dan gaan dinge change. Nee, kyk Kobus, wat jy sê maak 100% sin en ek stem saam met jou, maar as ek praat van goeie borge, dan bedoel ek reeds dit wat jy sê, ons wil nie 'n hele flip en span koop nie. Ons moet ouens koop wat in kritieke posisies vir ons iets werd moet wees. En dis dit, en ou moet dan obviously die geld ook reg spandeer. Nie dit net rondgooi nie, want ek meen wat die Sharks doen is belaglik. En soos jy sê, dit werk nie. Selfs met Jake wat spelers koop by die Bulle, alhoewel die Bulle perform vir my nogal nie sleg nie. Maar nee, ek stem met jou 100% saam, maar dis my hele punt wat ek bedoel is, kry net of as daar dan nou as SARU dan nou die bedrag geld vir Australië gee wat dan nou toegeken word, wat nou ook ge-up is hierdie seisoen, koop die regte vir kon spelers. Moenie gaan staan en geld belê en ouens wat beseer is of ek kan nou nie, as ek praat van Haspins kan ek nie na Willem Albert verwys nie, want flip en daai ou op sy ouderdom speel nog warm rugby, maak geen fout nie. Maar ja, ek stem saam, koop oordeelkundig, maar daar moet geld wees om dit te doen. En om daai geld te kry, moet ek soos julle almal sê, moet ons wen rugby speel. Nou hoe kry ons dit? Ons moet wen. En om te wen moet jy ouens met ervaring hê wat weet hoe om bekers te wen. Ook dit help nie ons kom net in die top 8 nie, ouens. Ons moet wen. Ons moet bekers wen. Dan gaan ons die inkomste kry in die die ondersteuners terugkry Ellis Park. Andre, vir my sal dit 'n hartseer dag wees, die dag as Ellis Park se deure sluit, soos Nieuwelandse. Ons het die beste rekord op Ellis Park, die Bokke het die beste rekord, op Ellis Park. Ons het om die eerste keer die Wêreldbeker gewen, 1995, op Ellis Park. Dis 'n special plek, dis 'n deel van ons geskiedenis, dis deel van ons heritage, dis is 'n, ek weet nie om te sê nie, dis geskiedkundige gras daai.
om daai deure toe te maak om op 'n kleiner stadion te gaan speel. Want onthou as 'n provinsiale span nie op daai stadion speel nie, gaan internasionale rugby nie daar gespeel word nie. En dit gaan net hartseer wees. Daai video's wat ek gesien het van Nieuweland waar hy graag so heuphoogte uitgroei. Imagine jy ry by Ellis Park verby en alles lyk so verwaarloos in die gras. Dis nie kokoejo nie, dis nie regte gras nie, is hierdie skietgras, ek weet nie wat om dit te noem nie, maar hierdie vonkongras, bossie, wat daar uitsteek, en daar staan so heuphoogte, en die pale lyk nie eens meer soos pale nie, ander pale is sommer afgesteel, daar's niks meer sitplekke nie, dit sal mos nie lekker wees nie, nee, ek sal dit nie kan hanteer nie. Nee, kyk Niels, ek wil nie indink sonder Ellis Park nie. As 'n skoolkind het ons met die trein gery. Daai jare van Prinsesstasie of na die Ellis Park stasie toe, dan loop jy onder die brug, dan is jy op Ellis Park. Is dit daar lemoene gegooi. Ons het as skoolkinders regtig daar geboer. Maar dit maak 'n mens, ek gaan nie politiek praat nie, maar verbitterd oor wat aangaan in ons land. Ek was so 'n jaar voor COVID, was ons by vriende gaan kuier in PE. Nou ek het in 1981 die voorreg gehad om vir die Suid-Afrikaanse weermag in 'n nasionale toernooi op die ou Boetie Erasmus stadion deel te neem. Ons het daar gespeel. Daar is ook niks aan die gang nie. Dieselfde met die Pambring stadion in die Oosrand. Ek het daar ook al verteenwoordig in club games. Dis stadiums wat net nie meer gebruik word nie. En soos Neil sê, jy is 100% reg. As ons skuif en ons speel nie ons provinsiale rugby daar nie, gaan daai stadium sloop want niemand gaan daar wil speel nie. Maar ek sê dit weer mense, wen rugby. Ons moet die koppe skoon kry, ons moet die basiese dinge begin reg doen. Ek sien die span wat doen, ek dink ons speel Scholars die week, ek het nou dalk die naam verkeerd. Hulle is maar 2 span, hulle is maar nummer 12 op die lok. Dis weer eens daai ding van ons moet hom wen, want die game daarna is 'n groot game teen die topspanne. Ons kan nie wenloos terugkom en kom op Ellis Park speel met 5 losses in 'n ry nie. Dink julle regtig wie gaan dan so intoe gaan? Ons het so 'n rukkie terug toe die Lions ook sleg gespeel het. Het ons een aand 'n Vrydag aand game dag gesit waar letterlik 1800 mense op Ellis Park is. Dit is scary om te weet daai plek, daar sit 1800 mense. Die naweek is vir my nog erger as laas naweek. Hierdie naweek is 'n absolute moet wen of, soos ek net nou gesê het, skryf jy jou as jy afkom huis toe en oefen vir die Currie Cup. Want wragtig, ons kan nie terugkom en op Ellis Park ons speel die 27 November met 5 losses in 'n ry nie. Dit kan nie so wees nie. Ek stem 100% saam Kobus en Niels en Andrei. Die ding vir my is, ek het op Ellis Park groot geword. Ek het my eerste game op Ellis Park gekyk in 1966 op die ou Ellis Park. Soos gesê het, Janie Barnard, Robbie Barnard is my ooms en ek het op Ellis Park geboer op die ou Ellis Park. En ek meen selfs op die nuwe Ellis Park toe ek nog in Johannesburg en toe later aan in Heidelberg gebly het. En ek meen in 1995 was ek in die stadion gewees met die final van die wêreldbeker toe ons gewen het. Ek meen weer om terug te keer weer julle praat van kaartjies. Hoeveel seisoenkaartjies word al jaarliks verkoop by die Lions? Minimaal. Nadat vroeër jare basies 'n groot bron van inkomste was vir hulle. Die losies. Ek meen die losies staan feitelik leeg. Weet al daai tipe van goed wat geld inbring vir die Unie. En ek hoor wat jy sê ten opsigte van geen borge nie. En ja, nee definitief, ons sal moet begin wen rugby speel. Ons sal daai wen mentaliteit sal ons moet terugkry. En ja, ek weet ons het deur goeie jare gegaan met Akker en Swys. En ek weet selfs toe Johan Ackerman nog 'n speler was, het ons fantastiese rugby gesien deur die Lions.
Ek meen, George Strauss, fantastische speler geweest. En hy is weg by die Leeu's, ons het hom verloor, Suid-Afrikaanse rugby het hom verloor as 'n speler, want hy vir Skotland gaan uitdraf. So ja, dit is hartseer. Dis bitter hartseer. En ja, dit sal 'n hartseer dag wees as die Ellis Park finaal sy deure sluit. Ek meen, die ou Ellis Park het daar gestaan, die nuwe Ellis Park staan daar, en ja, dit is jare se geskiedenis wat daarmee net verlore gaan. Ek meen, dit is nie net Ellis Park nie, maar ek meen selfs as jy kyk verder af in jou clubs, die ou Diggers Club, kom is jou ou club, Rand Leases op Rudderpoort. Kyk na spanne soos Jameson Simmer, Alberton, Pirates, Wanderers, RAU. Ek meen, dit was groot spanne geweest. En daai manne het gespeel vir 'n plek in daai jare in die Transvaal spanne. Ek meen, ons het 'n groot naam verloor toe Kevin al weg is. Ek meen, Kevin was 'n rugby administrateur, hy was 'n speler, fantastiese mens. Ek het 'n paar keer met hom gepraat. Toe hy nog by Diggers was en toe hy vir Transvaal gespeel het, hy het baie by Robbie en Jannie kom kuier, en ek as 'n jong sokker het hierdie groot man gesien en opgekyk na hom en die grootste respek vir daai man, regtig waar ek het. Maar ja, jy weet, ek meen as jy kyk na 'n paar jaar terug, toe Van Rooyen betrokke was by die Lions. Dis toe ons daai groot dip gevat het. Ek dink net die verkeerde bestuur maak jou span negatief. Want hulle sien die bestuur gee nie om nie. En dit sy vooraf, soos ek nou gesê het. Dis snoekvrot van die kop af. En ja, as ons nou wenkultuur gaan inbring en aanwend en kweek onder die spelers nie, is dit ook swaar daar vir ons. Regtig waar ek doen. Ja nee, Kobus, ek stem saam met jou, my maat. Ons gaan nie dit kan bekostig, soos dit wat jy nou daar verduidelik het nie. Ek meen, en ja, ek weet nie, ek is in 'n mate half moedeloos. Ou moenie negatief en moedeloos raak nie. Ek sal nooit my span jy weet nie ondersteun ek sal soos julle almal sê, tot die dood toe bly hulle my span. Maar iets sal moet gebeur, want ek stem saam met jou, ons kan nie met 5 verlore en dan probeer catch-up speel. Dit gaan net nie werk nie. So, ek hoop nie dit wat ons vrees gaan gebeur nie, kom ons wees maar positief, maar ja, dis 'n moeilike enetjie daar. Kom ons gesels 'n bietjie oor die naweekse rugby wat verby is. Enige snaakse games vir julle wat julle surprise het. Vir my die Sharks en die Stormers. Sommige hou op Vrydag aan, toe. Los. Die Sharks kon ek al verwag het, maar die Stormers het ek nie verwag nie, hoor. Selfs sonder hulle springbokke, sonder spannende topspelers. Hulle is 'n blerrie goeie spannetjie. Daar's nie 'n ding so 'n B-span by hulle nie. Hulle het skokkende diepte. The Stormers losing didn't surprise me that much because Glasgow have been amazing so far. And you really get that feeling that Glasgow could do something special this season. You know, I would say they're definitely one of the teams who would class themselves as contenders right now. The Sharks, I messaged a friend of mine who's a Sharks fan to be like, what happened? I really expected that the Sharks would walk all over Ospreys, but they didn't. And that, I would say, is probably more troubling than our loss in a lot of ways, in part because look at that Sharks team.
And keeping in mind, that's a Sharks team minus their Springboks. They still have that many people who've got recent Springbok caps, that many people who, are, well, probably also really expensive to get. This is a union who has thrown a lot of money at the problem. And so far, they're bottom of the log. Yes, they can turn it around, but I think this is also something that we need to take solace in, is that despite our losses, we have gotten points from each game. They're sitting on 0. And that is pretty scary, considering, when we look at our budget and we look at their budget, when we look at, how we've got, and don't get me wrong, we've got some good players, but we've got young players, we've got, I want to say 2 players who've got Springbok caps in Rowan Dreyer and Andries Coetzee. 3, and Willem Alberts. Look at their team from this past week, and also look at their team playing this week. They've got a lot more than that. And yet still, they are unable to get a win. And you look at how many coaches they've gotten in, and top coaches at that, it's not working yet. Ja, nee, kyk Niels, ek is redelik akkuraat geweest met my superberoep picks die naweek, behalwe met die Stormers. Ek het snaaks genoeg die Sharks opgesit met 'n los, maar nie die Stormers nie. Daai was 'n groot surprise. En nou sal ons kyk wat Dobson met sy mense maak, of hulle gaan 'n omkeer die naweek, en dan gaan dit weer gaan oor 'n afrigter wat sy manne kan positief hou. Daai wenkultuur ding. Maar ja, as ek sê, ek op my superboer was redelik in die kool geweest met my wen en my verlore. Maar die Stormers was die groot skok van die naweek geweest, baie beslis. Net gou om iets anders te sê, ons praat so oor rugby in die Ellis Park en so aan. Dit Doppies Legrandsie wat op ons groep was, hy het mis afgeklim. Nou, ek wil nie windgat klink nie, maar ek en Doppies het baie begin gesels net voor die World Cup final en so aan. En hy het my uitgenooi na Brighton by sy huis in Kyalami volgende naweek. En toe vra ek hom, wanneer gaan hy weer Ellis Park? Dit was sy woorde, hy weet nie of hy weer wil gaan nie. Hy sê, het gaan nie oor die gevaar nie. Hy sê, dit maak hom seer as 'n oud leeuwspeler, om te sien wat aangaan by die leeuws. En hy het ook daai ding gesê, die wenkultuur is nie meer daar nie. Dit lyk vir hom as die passie nie meer daar is nie. Nou, jy weet, as 'n ou wat ek baie veel respek het, is hom en Stokkies Hanekom wat vir ons senter gespeel het. As ou is Doppies so iets kwytraak, moet jy weet, dinge is nie lekker by die leeuws nie. Niels, ja, die verloor van die Stormers het my nogals 'n bietjie onkant gevang. Want hulle het 'n goeie span, en soos jy sê, hulle het baie diepte. Maar regtig waar, ek weet nie wat aangaan, wat het gebeur Saterdag nie. Maar ja, die Sharks, ja nee, die Sharks is nie vir my enigstens 'n verrassing nie. So ja, soos ek sê, Saterdag se game van die Lions het my ook onkant gevang, as gevolg van die redes wat reeds genoem is. En ja, jy weet, 'n mens kan baie praat oor vervloë dae, jy weet, Palmbring Stadion, Boetie Erasmus Stadion, ensovoorts. Ek meen, as ek het vat, my klub, waarvoor ek gespeel het, was Westlikus. Maar net agter die Garden City Kliniek in Johannesburg. Ons het daai jare nog gespeel in die Lelienveld reeks. En weer as jy kyk na die voedingsbronne van jou provinsiale rugby, dit is skokkend wat aangaan in klubs. Kobus, ja, ek het myself 'n paar games vir daai jare Rand Leases sonder 20 gespeel. Waal se pa het ons afgerig in die 120's. Ek en Kenny Miller het van ons skool af gaan oefen en dan op Saterdag games gespeel vir Rand Leases.
Ja, jy weet, dit maak 'n mens bietjie negatief, soos daar gesê is. Maar jy weet, ons moet net begin wen rugby speel en daai wen mentaliteit kweek. Wat sê julle van die naweek se game? Het ons 'n kans om dit wen? Wat dink julle van die game teen Scarlets? Kobus, ek persoonlik dink there's a different kind of animal. Scarlets is a different kind of animal teenoor Benetton. Hulle game teen die Bulls hierso, ja, eerste helfte was nog in die game, tweede helfte was die manne moeg, en die hoofveld het hulle seer gemaak, maar nou, hulle is op hulle tuisveld. En ek dink nie hulle voel lekker oor die bulle hulle gewen het so lelik nie. Ek dink hulle gaan vir ons 'n run vir ons manie gee. So keer span met 'n slegte skram nie. En ek weet nie, ek sê dit ook, ons skrams lyk nie soos ons skrams gelyk het die ander seisoene nie. Ons lyk nie so quite dominerend in die skrams nie. Nee, ek stem saam Niels, die skrams is nie wat hulle moet wees nie. Maar jong, ek klink ook soos 'n ou man wat aan mekaar dieselfde ding sê. Die naweek se game weer. Kom vroeg op die tellbord, kom voor, bly voor, doen die basiese goed reg. Hou hulle onder druk. Ek meen die naweek wat verby is, nee, ons speel op 'n kolle dus iets soos 65% balbesit gehad, gebiedsvoordeel gehad, maar ons teken nie punte aan nie. As ons net, en ek gaan weer terug na daai ding, net 'n afronding kan regkry. Nie balle laat val nie swak besluite maak nie besluit binnekant toe breek as jy man langs jy oop het nie. En voluit speel, nie game van 2 helftes, 1 slegte helfte en 'n goeie helfte nie. Ek sê dit week vir week en ek wens ek kan dit aan die mense se koppe kry daai kant. Gaan teken die eerste punte aan, kom voor en bly voor en doen die basics reg. Maar ja, ek hoor wat jy sê, Scarlets is seer gemaak oor hulle los in die bulle. Maar hierdie, so gesê het Niels, hierdie is nog erger as laasweek. Hierdie is absoluut 'n moed game. Ek wil nie negatief dink nie, maar ons kan nie bekostig om die een weg te gooi nie. Ek wil nie eens verder daaroor praat nie, ek wil nie eens daaraan dink nie. Hierdie is 'n must win. Ja, wat my aanbetref van die spanne wat die naweek gespeel het en gewen en verloor het, ek was ook verbaas oor die Stormers, ek het nie gedink dit sal gebeur nie. Maar ja, die Sharks, hulle sukkel maar, ek weet nie wat is hulle probleme daar nie, ek het van die begin af gesê, wat is sy naam, die afrigter van hulle wat hulle weer aangestel het, is nie die regte keuse nie. En ek dink my punt is so ver bewys, dit kan dalk nog verander, ons sal maar moet sien. En dan, die bulle is vir my op hierdie stadium met my nogal beginne verbaas. Ek weet ek het dit net nou ook gesê, maar hulle doen goed. So, ons sal maar sien hoe dit verder in die seisoen met hulle gaan. En dan Kobus, ek dink ons het 'n goeie kans om te wen hierdie naweek. Maar die manne sal moet hulle sal moet hulle koppe reg kry en hulle sal moet soos julle almal sê, hulle sal moet beginne daai wen-mentaliteit moet ontwikkel. Hoe hulle dit gaan doen, weet ek nie. Die afrigtingsspanne daarso moet hard werk. Ek dink Jacques Fourie werk seker hard en ek dink hy seker baie keer baie teleurgesteld as dinge nie uitwerk soos hy dalk vir die manne gesê het hulle moet doen nie. Maar ja, ek dink ons het 'n goeie kans om te wen, maar ons gaan nie net opdraf nie. Dis dalk nie so sterk span soos wat die ander was wat ons teen speel nie, maar ons gaan nog steeds moet speel. En as ons kan 50 plus punte of meer kan maak en ons kan 'n goeie bonuspunt wen kry teen hulle, dan sal dit ook net soveel beter wees. Die afrigter van die Sharks wat ek na verwys het is Plumtree. Ek dink nie daai is die regte ou vir die job nie. Ek dink die Sharks het 'n fout gemaak om hom weer aan te stel. Dis maar net my siening. Scarlets are totally a different animal, but we should have the physical edge, and we need to use that. And going back to what I had said previously, the direct approach. You look at how the Bulls beat them, and the Bulls weren't afraid to bash up, right? The Bulls scrum as well asserted dominance. If we can do those things, even though they're at home, I think we can do the business. One thing I would like us to do, and I know it's contrary to the way we usually play, but
when we secure penalties early on, where possible, let's go for poles. Let's build ourselves a 9, maybe 12-point buffer. Then we kick for corner. Then we start really trying to assert the dominance. But I understand how in the heat of the moment, it makes more sense. Like, if you're now actually like brutalizing another team, you don't want to accidentally let the pressure off by being, okay, now let's kick through, and now they're kicking back to us and we hope for the best. Rather go and get a try, because that's probably more demoralizing to them. Right? And also, even in that build to the try, you're keeping them pinned down, you're keeping them in their half. But I really do think we need to build a buffer and then go to work. Hierdie is 'n moedwen. Laas naweek was hulle 'n moedwen, maar hierdie is soos 'n moedwen. Moedwen met 'n bonuspuntwen. Ons speel Ulster die volgende game, die 17de, dis volgende Vrydag aand. En hulle is 7de by log op die oomblik. So as ons die naweek kan skaalies wen met 'n bonuspunt en 'n bietjie sterk in die lug kry, dan sien ek kans vir Ulster. Dan sien ek regtig kans vir hulle, maar kom ons by die naweek verby. En al kry ons nie 'n bonuspunt, al kry ons net 'n wen. Dis wat ons nodig het, is daai wen. Ek stem saam met jou, Kobus. Ons moet net daai wen kry. 'n Bonuspunt wen sal great wees. Ons moet daai wen kry dat die manne net kan begin positief raak en terugkom in die wen mentaliteit. En dit sal definitief help, ook teen Ulster, dat ek dink ons dan nie te sleg sal vaar teen hulle. Dis 100% spyker op die kop. En dan kom ons huis toe en in die 25ste speel ons Zebra op die park, en daai behoort 'n wen game te wees, maar kom ons praat nie daaroor nie, maar kom ons support ons man absoluut na uit in Scarlets, en as ons hulle wen, dan dink ek gaan ons dit sien draai. Kobus, André en Niels, ek stem 100% saam met julle. Hierdie naweek is 'n moedwen. Dis nie onderhandelbaar nie. Daar is net geen manier dat ons hierdie game mag verloor nie. Om terug te keer na wat jy gesê het, André, oor Jacques. Ek dink Jacques trek baie keer die hare uit sy kop uit. Want ek glo, ons almal ken hom, ons almal weet wat 'n kwaliteitsspeler hy is en hoeveel ondervinding hy het. En ek glo hy gee dit deur na die spelers toe, maar op die einde van die dag is daai enigste spelers wat die game moet speel. En as jy ons nie die game speel soos hulle moet speel nie, dan is nou maar net mooi geen salf daaraan te smeer nie. Weet, vir my gaan dit daaroor, hoe wen jy 'n boksgeveg? Deur die ou teen die toue te hou. Want gee hom 'n gap, gaan hy hou deurglip en hy gaan jy op jou kakebeen slaan en hy gaan jy slaan dat jy op jou gat sit. Ons kan dit bekostig nie. Keep the pressure on van die eerste minuut af. Speel 80 minute, 'n game is 80 minute lank. Jy speel nie 2 games van 40 minute nie. Jy speel 'n volle game van 80 minute. As op punte op die veld is, vat dit. As nou laas naweek gesien die rolling ball werk nie, so hou op uitskop, hoekvlag toe. Vat die punte. Op die einde van die dag kan 3 punte die verskil wees tussen 'n wen en 'n verloor. As jy verloor met 3 punte kry jy 1 punt. As jy wen met 3 punte kry jy 4. So dis nie rocket science nie. Jy moet net hulle get your mind in the game. So eenvoudig soos dit. Games van Vrydag, gaan 'n bietjie voorspellings maak op Vrydag se games. Niels, ek glo dat die Sharks Zebra gaan klop. Ek dink dit is die Sharks se wen Vrydag aand. Ek dink Stormers Benetton, en ek glo die bulle gaan ook deurtrek. En dan Munster Ulster, ek dink Munster hulle het toe op die lok, hulle speel goeie rugby. So ja, ek dink die Sharks, Munster, bulle en Stormers vir 'n wen die naweek. I'm thinking Sharks and Stormers should win this evening, because, and again, it's no offense to the opposition there, but those are games that should be taken. I think generally for the weekend, the hope and plan would be a clean sweep by SA teams. I think if there's a weekend to do it, it would be this one. Ulster Munster, sure.
Yeah, Munster's taking that. I think, they are defending champions for a reason. And yeah, I think, the good news is now now as we have these conversations, it's like, oh, okay, it's interesting because Munster, much as they're doing well, might not retain. They really might not retain the cup this season. And in some ways that's nice, where even though teams are playing well, it's not the sort of like, okay, it's the same winner like X number of years in a row. It opens it up quite a bit. Ja nee, ek stem ook saam met wat Kobus gesê het. Dit maak vir my 100% sin. En dan natuurlik ons ook 'n wen. So kom ons kyk maar wat gebeur. Zebra teen die Sharks, as die Sharks nog enige hoop het om hulle seisoen om te keer, is dit die game wat hulle moet target. Dit is 'n moedwen vir die Sharks daai. Ek sal my kop opsit vir die Sharks. Ek dink dit is die game wat hulle gaan begin wen. Dan het ons Cardiff teen die Bulls. Vir die Bulls dieselfde. Die Bulls lyk nie sleg nie. Vir hulle om meer confidence te kry, as hulle Cardiff daar staan, gaan hulle gevaarliker span die res van die seisoen wees. En dan Munster teen Ulster. Ulster het verloor teen, wat was dit, Connacht, nee? Verloor teen Connacht. Hulle het 'n punt om te bewys. Munster, obviously, volgens my nog altyd die beter side. Dit gaan 'n tie in wees, maar as op Ulster se veld, so ek sal nog steeds gaan vir Munster, maar laag, jong, laag. Op 'n Superbroer sal ek nie meer as 7 punte gaan nie. Kom ek stem saam met jou ten opsigte van die Sharks teen Zebra. Ek dink vir hulle is dit net so moedwen soos wat die game van die Lions die naweek teen Skaal is 'n absolute moedwen is. Cardiff teen die Bulle. Dit kan 'n tawwe game wees. Cardiff het in die verlede gewys hulle is nie 'n span wat sommer gaan lê nie. En as hulle neus voorkry, kan dit 'n probleem wees vir die Bulle. Stormers behoort te wen. Ek dink hulle verloor die afgelope naweek. Dink ek het hulle dalk so 'n bietjie teruggebring aarde toe. En ek dink die manne gaan daarop uitgaan om te wys dit was 'n absolute vloek. Die verloor. So ja, dit is my voorspellings. Sharks teen Zebra, wen vir Sharks. Bulle Cardiff, volgens my too close to call, maar as 'n Suid-Afrikaner sal ek sê die Bulle. Stormers en absoluut die Lions moet wen. Daar is nie 'n kwessie daaromtrent nie, dis onverhandelbaar nie. Manne, ek gaan eers groet. Ek het nog 'n bietjie werk wat ek moet afhandel vir môre. Baie dankie vir die saam deelneem en dat julle my as 'n gas genooi het. Ek het dit baie geniet. Maar dit was regtig baie lekker. Julle moet almal baie lekker rustige aand verder hê en Kobus, jy met jou naweek geniet my mater. Hoop julle rus lekker. En dan gesels ons weer een of ander tyd. Nag almal, lekker slaap hoor. Ja, André, dit was lekker om jou hier te hê. Hoop jy kom gou terug. Niels, Eugene, mooi, julle lekker naweek vir julle. En asseblief man, hou my op hoogte met die skoor. Ek gaan nie naby TV wees nie. Geruste naweek en God seën julle. Nag Niels, nag Kobus, nag André. Geseënde aand vir julle. En ja, volgende week Woensdag aand. Kan dalk 'n bietjie moeilik wees vir my om deel te neem. Ek ry volgende week Woensdagmiddag ry ek Pretoria toe vir die Afrika Meesters Atletiek Kampioenskappe. Maar lekker slaap julle. Ons praat weer. All right, thank you everyone. Here's to a really good rugby weekend, but also, here's to yet another fantastic podcast.
Reg so, André. Nee, jy is verskoon. Baie dankie dat jy saam met ons kom gesels het. Ek hoop jy dit geniet. Ek hoop jy gaan weer kom kuier hier by ons. Maar baie dankie vir julle tyd weer. Dit was lekker om weer te gesels. Ons doen dit weer volgende week. Brul Bêk groete.